Môre sê ouens, dis baie lekker om weer met julle te gesels vanoggend. Ons boodskapie is skoon gewas. Nou julle het almal bygestaan as mamma daai wasmasjien aansit om daai vragwasgoed te was. Dis lakens en kussingslope en sweetpakke en truie en vuil onderklere en stinkkouse en sakdoeke, 'n hele hoop wasgoed wat gewas moet word. Nou mamma het water nodig, dit tap outomaties in die wasmasjien en dan het sy seep nodig om al daai vuilheid uit te kry. En dan begin daai wasmasjien ritel en beef en draai en spin en kreun om daai bondel wasgoed te was. Die vuil water word afgetap, dan kom daar skoon water in om die wasgoed uit te spoel. En dan gooi mamma lekker versagmiddel in wat die wasgoed sag maak en dit heerlik laat ruik en lekker sag is op 'n mens se vel. Niemand hou daarvan om vuil klere twee keer aan te trek nie. Veral nie kouse en onderklere nie, ouens. Nee, jissie, nou huis. Dit moet skoon wees. As die wasgoed op die draad gehang word en die son skyn en die wind waai, dan word dit gou droog. As dit bewolk is, dan vat dit 'n bietjie langer om droog te word. As die wasgoed droog is, word dit ingebring en dit word opgevou en dan word dit gestryk om al daai krekels met 'n warm strykyster uit te stryk dat dit glad is. Dan word dit netjies opgevou en dit word netjies gehang in die kaste, hemde bymekaar, T-hempies mooi opgestapel, sakdoeke op 'n hoopie en die kouse eenkant. Nou kan ons afvra, wat is die lesie wat ons nou wil leer? Ouens, as ons baie verkeerde dinge doen, dan voel ons ver van die Here af. En ons lewe soos iemand wat elke dag dieselfde vuil klere aantrek. Na 'n paar dae gaan dit regtig begin sleg lyk en ruik. Maar as ons Jesus in ons hartjies innooi en hy kom bly in ons, dan is ons skoon gewas. Ons sondes is vergewe. Die Bybel sê, ons word wit soos wol of soos sneeu. In Psalm 51 staan, was my skoon, reinig my, maak my skoon van sonde. As ons berou het, dan vergewe God ons van elke verkeerde oortreding. Julle sonde is afgewas, staan in die woord. Ons word 'n nuwe mens, wat 'n nuwe kleed kry, 'n nuwe kledingstuk. Jesus vul ons met 'n aangename geur, soos die versagmiddel wat so lekker ruik, wat ons versprei deur liefde en vrede en blydskap. Ons straal dit uit. Mense kan dit in ons oë sien en in ons houding sien, dit wat ons doen. Ons sê saam met Dawid, skep in my 'n rein hart, o God. Nou, soos die wasgoed seep nodig het en water en sagmaakmiddel, so het ons die Vader, die Seun en die Heilige Gees nodig om ons rein te maak en skoon te hou. Met Jesus se dood het hy ons skoon gewas, staan in die woord, van die vuilheid van ons sonde. Die Gees van God waai oor ons om ons krag te gee, sodat ons kan vasbyt en nie weer dieselfde foute maak nie. Maar partykeer wil ons nie luister nie, net soos wat die wasgoed soms met 'n warm yster gestryk moet word om die krekels uit te kry, moet ons baie keer op die harde manier geleer word om te verstaan. Nou in die woord staan onberispelik, sonder vlek, sonder enige vuilheid of slordigheid deur die Here se genade. Nou net soos elke kledingstuk 'n plekkie in jou kas het, so die Here vir elkeen van ons 'n plekkie waar ons presies mooi inpas waar hy ons wil hê en gebruik om sy koninkryk uit te brei. Elke mens het verskillende talente en belangstellings, iets wat jy goed kan doen. Net soos daar verskillende wasgoed op die draad hang, so verskil ons ook, maar elkeen is kosbaar. Dit help nie jy het jou klere aan, maar jy het nie kouse aan nie, of die denimbroek, of en jy het nie 'n baadjie om daarby te gaan nie. Kom ons maak 'n besluit. Ons gaan met die hulp van die Here die skoonste stukkie wasgoed op die draad wees,
wat die heel lekkerste ruik, skoon gewas deur Jesus' bloed, wat ons vry maak van die sonde. Kom ons bid saam. Ons loof en ons prys die Here. Ons vra U om ons sonde te vergewe en ons skoon te was deur U bloed, soos wol. In Jesus' naam. Amen. Vandag bly aan.